Goeiedag en baie dankie dat jy weer by ons ingeskakel het, saam luister en ons stap so pad saam met Christus so deur die lijdenstyd, maar ook in jou eie lewe, persoonlike ervaring. Kyk vandag na baie kort woordjie, maar. Nou, in die Kaap waar ons is, kan ons die maar gebruik met baie groot betekenis. Dit is baie droog en is baie morbied, maar daar's hoop, want ons ken Christus. Maar nou so in die lijdenstyd is daar 'n wonderlike maar tussen Goeie Vrydag en Paassondag en ek wil jou graag daarin neem en na die besondere bekende skrif Johannes 3 vers 16. Kom ek lees net vir die tweede gedeelte. Hy sê sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God weet dat elkeen van ons in ons lewe sy eie seën was daar 'n goeie Vrydag. Nou wat bedoel ek daarby? Soveel keer in ons lewe is daar stikkende goed, is daar gebroke goed, is daar elende, is daar seer. En dit gaan alles so saam met die goeie Vrydag. Ons kan nie hierdeur nie. Kyk wat het Christus kom doen. Maar, dan kom die groot maar in, daar's 'n opstanding, daar's 'n nuwe dag, nuwe lewe wat kom. En dis presies wat Christus vir my en jou kom doen. So, jy kan 'n klomp goedjies in jou dag skryf vandag en hierdie week, sê, hierdie is my situasie in die huis, hierdie is my situasie in die werk. Maar, onthou, Christus kom en hy werk alles vir ons ten goede mee. Omdat ons hom ken, is daar 'n maar in ons lewe. Mag jy vandag 'n groot maar skryf oor al die goeders wat vir jou swaar en moeilik en donker is en dan uitkom by wat Christus gee, blydskap, vrede, oorwinning, liefde, want dis wie hy is. Hy is 'n God wat met opstandingskrag in jou lewe 'n verskil wil kom maak. Kom, ek wil graag saam met jou bid. Hemelse Vader, baie dankie dat u die groot maar oor ons lewe kom skryf het. Ons was verlore, ons was ellendig, maar het die seën gestuur. En omdat u ons lief het, Here, is ons nou u eiendom, behoort ons aan u. Mag ons maar oor alles kan skryf vandag, vir wie u is, want u is groot, u is wonderbaar en ons eer u. Baie dankie Vader in Jesus naam. Amen. Gaan jy 'n wonderlike dag en gaan leef soos mense wat die maar van die lewe ervaar het, omdat Christus in jou lewe is. Sien jou môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.